En wat hierdie Gordon Hill Lewis? Hy reken, wat is sy presiese woorde, laat ek tog sy presiese woorde kry. Ek nou nie hier 'n foutjie maak nie. Ek kon dit nie glo nie. Sy. The new DA leader calling President Trump reprehensible. Okay. Asof ons seker genoeg shit vir Trump het nie. Nou kom hy met dit uit en reken Trump is reprehensible. Lyk my hulle wil hê met die Kaapbom. Dis hulle plan. Hulle wil hê met hulle bom. Nou kan nie glo dat hy dit gesê het nie. Maar nou ja, wie weet wat er gaan regtig aan in hierdie politieke gemors van Suid-Afrika. Niemand weet regtig wat gaan aan nie. Maar die vet weet. Ek meen, die top 3 in die polisie. Die minister, die nasionale kommissaris, nogal wat. Al 3 geskort vir onwelvoeglike dinge. Dis ons polisiemag. As hy topstruktuur so vrot is, hoe dink jy, hoe lyk dit af verder in die ranks af? Ek kan dit regtig nie verstaan nie. Dit gaan my verstand te bowe. En almal gaan net op. Hulle word geskort, vol voordele en alles. So hulle kry lekker lang verlof, fulltyd. En ons belastingbetalers, ons moet betaal. Ons betaler dit vrek soos dit is. Omtrent 60-70% van wat jy verdien, fucking gaan vir taxes en wet en allerhande charges wat hulle op jou sit. En dan moet jy nog jou geld gebruik om skool te betaal, wat hulle veronderstel is om te gee, jou geld gebruik vir medies, wat hulle veronderstel is om te gee, jy moet jou geld gebruik vir security, wat hulle veronderstel is om te gee. So die goed, die dienste wat hulle moet lewer, word nie gelewer nie. Wat die fok word met die geld gemaak? Ja, my moer se salarisse natuurlik, en al die byvoordele, en al die karre, en blouligbrigades, en al die dinge. Dis skrikwekkend. En het nou 'n paar artikels uitgekom oor hierdie Paul Mashatile. Goeie genade, maar daai ding is vrot toe. En hy is in lyn om president te word. Nee wat manne, ons is diep in die kak. Daar is nie ander woord daarvoor nie. Ding waaroor ek wil praat. Ek het nuusberigte oor dit ook, maar ek wil nog maar net sommer 'n bietjie praat oor. Hierdie stories wat nou skielik van eergister af oral uitpeel. Van dat dit nou ewe skielik reën in Iran, maar kwaai reën in Irak, reën in suide van Turkye. Iran het 7 jaar droogte agter die blad. Dawie het vir my gesê, oom, dis heel droog hier hoor. Hierdie ouens 7 jaar, daar was daar berigte wat ek met julle gedeel het, dat Teheran het uit water uitgeraak en sulke dinge. Die ondergrondse watertafel, die water-aquifers is basies uitgeput by Teheran. En toe gebeur hierdie oorlog. En Iran gaan op 'n fucking uitwipe mission. Elke fucking Amerikaanse radar wat hulle in die hande kry, het hulle opgeblaas. En hulle het daai weather system control kompleks in Dubai in sy moer geskiet. Al daai goed vernietig. En wat die fuck gebeur? Skielik begin dit reën in Iran. Damme as damme wat oorloop. Riviere wat en goed wat leeg droog was vir 7 jaar. Is in flood. En in Irak is daar floods op die plains. Nou, is daar mense wat nou sê, ja, dis nou conspiracy theory. Maar as ander ouens wat sê, nee, kombinasie van daai radars en hierdie jy weet, hierdie chemtrails wat hulle so maak, wat aluminium bevat, daai aluminium, met die radars kan hulle daai goed blykbaar warm maak. Dan sit jy met die ander praktiese realiteit, dat daardie deel van Iran, Irak, suide van Turkye, alle reënwolke en so ontstaan, en jy sê daar langs Oman af en so. Met ander woorde, Dubai sit basies tussen die oorsprong van daardie 3 lande se
Vog generation, natuurlike vog generation en die lande. Ek het vir julle hier laas jaar, dink ek, artikels gelees en ek vir julle video's gewys van hoe dit oorstroom het in Dubai. Ek meen, just like dit was so kwaai, die water het so dik in die party strate geloop tot by die karre se deurhendels. Toe het ek met julle die artikel bespreek van die meisie wat daai onderhoud gehad het met die ou wat in charge is van daai weerbeheersisteem sentrum, 'n moerse smart tegniese sentrum. En toe's die Arabier nogal ewe amper, kan ek sê, jy weet, ja, dit was 'n oepsie gewees. En het 'n bietjie erg gegaan en dit het nou gebeur. 'n Soort van, ja, dit is nie so serieus nie. En ek het vir julle baie artikels gewys van die radarstelsels wat Iran opgeblaas het van die Amerikaners. Die een in Qatar, en dan die een in Bahrein, en dan die een in Saudi-Arabië. Helse goed. Dis 'n vervanger, hulle praat van die vervangingswaarde van die goed is oor $1 biljoen elk. Wat se moerse radars is dit? En verder was daar nog baie ander radars. En die Iraniërs het hulle gejag en hulle uitgehaal hoor. Like hell. Jy het elke dag gehoor net nog radarinstallasies af, nog radarinstallasies. Soveel so dat hulle nou, Amerika het nou hulle lugafweer radar goed geskuif Jordanië toe. Maar al die ander is moer toe. En ewe skielik reën dit. Dit reën en dit sneeu en daar's water en wat. Nou weer manipulasie, ons is nie onkundig oor dit nie, ons is almal bewus van hulle doen dit en so hier. Maar op daai skaal, nou is my gevoel net, my opinie is net, om dit te doen aan Iran, 7 jaar se droogte, ek meen, dit is skrikwekkend. Hoe fucking evil is daai mense, daai Amerikaner, om dit aan 'n land te doen? En dan luister ek na een van hulle, ek dink het was hy Besant wat gesê, hulle ekonomiese veldtog teen Iran is so suksesvol, dat Iran sukkel nou om sy mense kos te gee. En hy sit en sê dit met 'n fucking smile. So, Iran sukkel om hulle mense kos te gee. En hy is baie fucking in sy noppies met dit. Hoe fucking evil is dit? En dan kom daai minister van verdediging van Israel, ewe braaf met 'n nuuskonferensie en hy sê, ons is reg om Iran te bom in die Stone Age. Ons wag net vir die green light van Amerika. Okay. Die hoeveelheid mense wat hulle nou al gemoor het, nee, daai fucking Israeliete. Ek het al baie oor dit gepraat. Dit is reg. Maar die wêreldopinie is besig om teen 'n helse spoed te draai teen die Israelies hoor. En daai moord en doodslag van hulle, die mense kyk nie meer weg van dit af nie. Daar's nou lande wat begin sê, nee, wow, daai is nie reg nie. Satanayo probeer dit natuurlik regverdig met alle mag en krag. Trump support hom. Wat sê dit vir jou van daai administrasie van die Amerikaners? Wat sulke dinge doen? Hulle doen sulke dinge. Maar hulle wil vir jou vertel, Iran is die bron van al die terrorisme in die wêreld. Kyk wat doen hulle? Wat doen hulle? Dis mos terrorisme wat hulle doen. Jy moet oor hierdie goed dink en nie vir jouself die vraag afvra. En dan moet jy vir jouself mooi probeer en dan draai jy die prentjies in jou kop en jy imagine, Trump wip sy gat en hy begin Suid-Afrika bom. Wat gaan jy doen? Hoe gaan jy dan optree? Jy moet oor hierdie goed dink hoor. Daai mense is fucking evil. Daar's nie 'n ander woord daarvoor nie. So hier en daar is daar ouens wat begin opstaan teen dit en begin teen dit praat en kyk met die mag en krag wat op hulle toegesak word en hoe hulle beledig en verneder word. En daai generaal wat net bedank het nou het hulle 'n ding omgestel, hy kom van Korea of van Vietnam af. Hy glo in witchcraft en sulke dinge. Hy is nou in daai ou se pos wat gefire is. En dan is daar baie stories wat ek lees, klein beriggies wat ek lees. Daar's groot ongelukkigheid in die Amerikaanse weermag oor hierdie hele setup in Iran.
Sê ek vir 'n pel van my vroeër vanaand net, sal dit dan nou nie ironies wees as ons in 2026 'n staatsgreep in Amerika sien, 'n militêre staatsgreep in Amerika sien. Dit sal hom ironies wees hoor. Die groot hart van demokrasie. Coup d'etat. Maar daar is mense wat begin besef, hierdie ouens is op die verkeerde pad. Wat hulle hier aanvang is nie goed vir Amerika nie. En die ding wat my moedig maak, is hier kom allerhande berigte uit van hoe daai korrupte farmaseutiese kompleks in Amerika die mense vergiftig het met farmakeia kak. Maar jy hoor nie van ouens wat tronk toe gaan nie. Die donders wat die voorsangers van daai koor is, hulle loop nog rond, dus hulle kry nog spreekbeurte op verhoor. Wat se wêreld leef ons in? Wat se wêreld is dit? En ja, dis waarmee ons sit. Dis waarmee ons elke dag gekonfronteer word. So ek weet nie wat om te sê oor hierdie ding van die weer nie, maar as ek na die berigte kyk en so, dan begin dit vir my al moeiliker word om te dink dat dit is nou bloot toevallig dat nou skielik begin reën in Iran en in Irak en in die suide van Turkye. Hoe werk dit? Dan is daar 'n ander ding wat my puzzle. Hoe is dit moontlik dat Ben Gurion lughawe nog functional en operational is? Hoe is dit moontlik? Hoe kan daai lughawe nog operate? Ek sien foto's van hoe staan die rye en rye Amerikaanse tankers, daai tankervliegtuie van hulle, staan hulle daar op hy lughawe. Dan vra ek myself die vraag af, hoekom het Iran nog nie daai fucking lughawe in sy moer geskiet, dat daar niks meer van hom oor is nie? Why not? Dan gaan ek vir julle 'n video speel. Ek gaan nie baie oor dit sê nie. Ek wil hê julle moet daai video kyk en net bietjie dink. Dink julle net daaroor. Check hierdie videoetjie. Ek gaan hom weer speel. Dink nou oor my vraag oor Ben Gurion lughawe. Ek weet nie. Maak nie van my sin nie. Maar nou ja. Adel El-Zaibar het getweet. After Iran destroyed dozens of US and Israeli radars in the region, it's raining and pouring in Iran. It hasn't rained so much in decades. The climate war against Iran, as warned by former Iranian President Ahmadinejad, turned out to be true. Maar nou ja, soos ek sê, ek sien net al hierdie artikels en hier is nou te veel goed vir my om te sê, dis toevallig. Odak TV het getweet. So do you think this is a conspiracy theory or the truth? Dams in Turkey that have been sounding the red alert for 15 years overflowed due to rainfall. In Iran for 50 years. In Iraq for 25 years. Dams sounding the red alert overflowed due to the rainfall. Lost creatures have started to reappear by multiplying again. The Euphrates and the Tigris River overflowed. Net nou die dag het ek 'n artikel gelees van hoe droog is die Euphrates. En toe is daar nou ouens wat daar sê, ja, maar dis wat in die Bybel staan geskryf, die Euphrates gaan opdroog en ek weet nie wat alles. Ek het lankal vir julle gesê, hierdie Zioniste probeer die tydlyn buig om hulle Messias te laat kom. Ja, hoor jy daar, sê die ou daarbo. Wat sê? The Euphrates and Tigris rivers overflowed. Lakes dried up by drought have come back to life. And the reason for all of this is claimed to be that since Iran destroyed the US radar base, it can no longer perform the air manipulation as it used to do. So do you think it's true? Ek kyk maar net na wat ek sien. Maar dis nou maar soos met baie conspiracy teorieë die laaste paar jaar. Eweskielik dan word dit waar. Kyk hier. Daily News Iran het getweet. Watch life return to Turkey. Demirtas Dam.
Dam. As dry as a sheep pasture for years, now suddenly overflowing with water. All this right after the strikes hit the UAE's weather control centers. Just a coincidence? Right. Kyk daar. Daar sien jy met jou oë. Kyk jy onder. Droog vir sy ding. Skielik loop hy sy volheid daar. Jy moet myself oor hierdie goed dink hoor. Net nie vir hierdie fucking joiner, jy weet, hy gaan vir julle kom vertel, want onthou hy skerm vir die donker ster alliansie. Ek gee vir julle maar net goed wat julle nou moet kyk en van kennis neem. Jy nie op die nuus gaan sien nie. Kyk hier. Look at this image. In places that have been drought-stricken for a full half century, with not a blade of grass growing, waters are now flowing with a mighty roar. Nature is coming back to life. To say no to some things would be to mock our own intelligence. This many coincidences just are not possible. En ek stem 100% met dit saam hoor. Heeltemal te veel toevallighede hieroor vir dit om toevallig te wees. En dan die laaste ene oor dit. Ek kon nie die video's vat nie, want die goed het sound op, music opgehad en dan het ek moeilikheid. Concerned Citizen het getweet. Hierdie ou, hy tweet nie bullshit nie hoor. Clip 1, Climate Engineering Control Room, where they decide how and where to generate weather patterns and make it rain. Dit is daai ding in Dubai. Clip 2, Rapid change in bordering Turkish dam. There are several other examples of massively enhanced rainfall across the region in just the last month. People are now speculating whether Iran destroyed the US military infrastructure across the Gulf states connected to controlling the weather. Dink maar daaroor. Hier's te veel toevallighede. Julle ken my, ek glo nie aan die toeval nie.